So, wil jy jou drone vlieg sonder dat jy regtig vir hom hoef te sê waartoe om te gaan? OK, Olof Berg gaan vir ons verduidelik hoe werk hy. Nie daai een wat jy in die drankwinkel kry nie, daai ene. Nee, daai een wat jy in die drankwinkel kry, hy kry vir jou in slote in. Dis nie waar jy wil wees nie. OK, Olof gaan vir ons vertel hoe werk Real Terra op XAG drones. Baie baie cool hierdie map die hele besigheid net so uit en dan vlieg die ding van self en dan vlieg hy niks vas nie. Dis wat jy soek. So, kom ons kyk 'n bietjie hoe werk die besigheid. Olof, hoe lyk dit? Graag jouself, Choppie. Nee, doodstil rustig. Ek wil net seker maak dit is Olof Berg, soos die brandewyn, nê? Korrek, ja. Jesus, ek wens ek het daai naam gehad. Hy het sy pros en sy cons. Ek kan nogal glo, nê. Okay, so vertel my 'n bietjie. Hierdie XAG drone wat hier agter jou is. Jy het nou 'n ding op hom jy Real Terra nou 'n besigheid hier. Vertel my, wat is dit? Ja, so wat ons gedoen het basies is nou ons 3D, ag, ons 12 megapixel kamera module wat ons onder het. Yes. Wat jy gebruik vir jou mapping, vir jou weet jy gebruik. Jy het nou 'n kameraatjie opgesit. Korrek, ja. So jy het nou basies 'n HD maps wat hy kan vir jou gaan genereer en asook jou driedimensionele maps vir die juis vir orchards en so wat ek dan nou met hom doen is ek vlieg dan nou eers met hom my land, nê. Nee. Ja. En dan map hy nou vir my wat? Hy map vir die area wat jy wil gebruik. Ja. Soos ek gesien, ons nou klaar hierdie stukkie gemap van hierdie appels. Yes. So nou kan jy mooi kan sien waar is jou obstacles en hoe naby jy aan daai bome kan kom. So okay, so hierdie ding is dan nou basies as ek nou die hele storie gemaak. Ek sien maar ek wil al hierdie boorde nou gelyk spuit, né? Nee? Yes. Right. Dan is hierdie windbrekers obviously, hulle is mos nou as dan nou so kyk, hy's baie hoër as wat die res van die goed is. Correct. So ek wil nou, kom ons sê 3 meter bo die boom spuit of 2 meter bo die boom spuit. Dan kom hy nou basies deur en dan kan hy oor hom gaan as ek dan nou sou wou, né? As jy sou wou. En jy kan dit merk, daai area as 'n no spray zone, kan hy oor daai area ook gaan, ja. So en as ek nou goeders soos kragdrade en sulke tipe van goeders map hy hulle dan nou daar uit laat ons nie oor hom gaan. Hy tel kragdrade op. Maar jy moet nog steeds dit merk as 'n obstacle, sou ek sê, ja. Maar dan kan ek dit sommer net daar merk en vir hom sê hier's 'n kragdraad en dan net sê min of meer hoe hoog hy is en dan weet hy. Korrek, ja. Dis baie baie cool. Okay, so okay, hoe werk dit dan? Hoe hoog gaan die ding dan nou op? So as hy uit 3 set widths wat hy kan gebruik, ekskuus vir my Engels. So jy het 'n 30 meter en jou 60 meter en jou 9 meter, ag 90 meter. Ja. So kan daai ding 90 meter opgaan? Yes. En meer, hy kan eintlik meer. Yes, okay, right. Maar dis nie ja, wel. Dis nou nie jy wil nou nie dit aanbeveel nie. Yes. Hy gaan meer skade maak as 'n gewone klein DJI aan 'n Boeing, nê. Nee. Verseker, ja. Deel vlieg. Maar okay, so op 60 meter, want dan kan ek 'n redelike wye area cover, nê. Nee. Ja, so jy het set vir jou orchards en jou wingerd en goeders kan jy dit sit as 'n 30 maksimum vir 'n 33 hektaar op 'n slag. Maar jy kan nog meer, jy is net gelimit om een keer te map. Jy kan al daai goeders overlayer langs mekaar, so jy kan jou data opbou met yes. tyd. So jy aangaan, ja. Okay, right, maar nou okay, nou vat hy nou vir prentjie. Nee, hy het nou vir prentjie gevat wat ons nou hier af en wat nou 5 minute gewees of wat ook al. Ja, 8, kom hy ja. Terug en dan moet ek nou eers weer die goed weer gaan nou daarvan af 'n stokkie vat en hom download op die drone en hom in my rekenaar gaan sit of hoe werk dit? Nee, glad nie. Alles is internally processed, so alles word geproses op die drone self. Ja? In 'n sê plus minus van 'n 15 minute. O, so daar's my laptop. Dis jou laptop daar, ja. So my laptop is daar, hy drone hom, hy proses hom op die drone en dan stuur hy hom vir jou skinkbord wat jy daar het. Nee. Ja, en minder as die helfte van 'n duur laptop wat jy nodig het vir om sulke goed te kan doen, kan jy hierdie Real Terra opsit, ja. Yes. Okay, ja, maar want wag, want jy praat nou van 'n duur laptop, né? Nee? Ja. So want gewoonlik wat ek weet, ons het ons moes vir data processing doeleindes 'n laptop gaan koop wat ons R80,000 gekos het vir daai laptop. Korrek, ja. So jy sê wat kos? Kom ons sê dan is minder as 'n kwart van daai laptop se prys. Yesterday. Okay, so dit is 'n no-brainer. No-brainer, verseker. En dan okay, right. En dan die volgende ding wat hy dan basies doen is as hy dan spuit of wat, hoe gereeld moet ek hierdie doen? Nee, ek kan een keer as jou lande verander met soos jy sit pale in goeders, dan sou ek dit aanbeveel om dit te doen. Maar verder nee. En hoe akkuraat is dit dan nou? 'n Sentimeter akkuraatheid. 'n Sentimeter. Met jou RTK stelsel, ja. Maar dis hierdie, okay ja, want dis is hierdie buy station wat jy dan bykry, so dan weet jy jy's 'n sentimeter gesort. Yes. Jy het nie issues daarna nie. Dis korrek, ja. En dan hier vanaf vat ek hom nou net en dan sit ek verspreier op, spreitank. Ja. Is ek reg? Dis korrek, ja. Of jou strooier vir slakpille of kunsmisstrooier. Hier kan jy al jou chemiese tank. Maar jy sê vir slakpille nê, want daai goeders moet mos nou op 'n redelike hoë, as hulle spat, hy moet mos redelik hoog wees om die goeders deur te kry. En ek weet van die, as het my al gesien, hulle kan dit nie met die drones doen nie, want die drones kan nie hoog genoeg vlieg nie, maar die ding kan dan nou tot so hoog kan jy hom dan nou van strooi af. Ja, so vir spatdoeleindes kan jy daai lekker hoog kry en dan kan jy jou area wat jy cover baie meer jou tyd en jou area soos verminder ook. Ja. Ek sien daai werk nê. Ja. Uitstekend. Okay, right, so dan en kom dit saam met die pakket of is dit 'n ding wat ek apart nou maar net ekstra koop by? Kyk, ons maak jou pakket soos vir jou doelwitte wat jy kort vir jou plaas. So jy koop nie 'n pakket en jy is net gelimit op daai pakket nie. Ons kit jou uit soos wat jy dit nodig het. En dan kan ek besluit ook, het ek nou vir my omstandighede Real Terra nodig of ek het dit dalk nie nodig nie of wat ook al, en dan off we go. Korrek. Dis heeltemal presies reg. Uitstekend. Olof Berg. Dankie baie. Groot plesier, Sofie. So volgende keer as jy vir Olof Berg daarso sien, hè, moenie dink daai Olof Berg in die bottelstoor gaan vir jou rigting gee nie. Maar die Olof Berg gaan vir jou rigting gee, nê. Hy het 'n fancy kamera, hy ding neem alles af en dan weet jy jou drone is veilig en die goeders kan gedoen word presies soos dit moet gedoen word. So as jy belangstel, kom met Nick in kontak, liedjie bo of hier onder, nê. En dan gaan hulle vir jou uitsort met rigting. Dis Ivan Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.